Môre julle. Ek gaan sommer wegval. Ek het soos gewoonlik baie om te sê, maar ons sit met 'n ekstra uitdaging. Ek het dit baie sterk op my hart dat ons 'n groot stuk skrifgedeelte gaan lees vanoggend. So dit is 'n geweldige stuk skrif wat op sy eie geweldig baie tyd gaan vat. So julle kan rustig wees want julle gaan nie na my stem hoef te luister nie. Ek het 'n stem uitgekontrakteer om my te help. Maar ons sal nou daarby kom. Ons is besig met 'n reeks wat daar so staan, The Greater I Am, wat 'n subtitel het van is A Invitation to Abide, wat die Here se opdrag is vir die jaar, wat mens eintlik 'n derde subtitel kan bysit wat gaan oor die 7 I Am stellings van Jesus wat ons vind in die boek van Johannes. En ek gaan nou nie alles recap wat ek laas keer gesê het nie. Ek wil wel net 'n paar dingetjies uithaal dat julle net dit weer kan hoor vir die van julle wat nie hier was nie en die van julle wat daar was, hier was wat se gedagtes net kan vervars word. Maar die eerste vraag is waar die Here het ons 'n opdrag gegee. Nou gaan nou weer op 'n side track hier sommer iets anders. En ek wil net vir jou sê dit klink dalk soos iets anders, maar dit is glad nie iets anders nie. Want die opdrag wat die Here vir ons in die begin van die jaar gegee het is draw near and abide in me. En daai abide is 'n woord wat ek laas gesê het, dit is 'n intieme woord. En ek het myself lelik in die sop gekry oor hoe ek dit beskryf het. Ek het die voorbeeld gebruik van ek het 'n groot personal bubble en ek hou nie noodwendig van iemand om daar te kom nie. En 'n abide beteken nie net kom jy naby my nie, jy bly ook daar. So nou sit ek met 'n groot uitdaging in hierdie gemeente. Want nou sit ek met 3 tipe mense. Die een tipe mens was in die kerk, hy het nie gehoor hier, so hy weet nie wat hy gaan net aan normaal. Nou sit ons met die tweede tipe mens wat nou hierdie gehoor het en elke keer as hulle naby my kom, is hulle so awkward want dit is soos ek weet nie of ek jou mag druk nie, ek weet nie wat ek met jou moet maak nie. En dan binne daai kategorie is daar nou vir 2 tipes wat nou dit opgelet het en gehoor het. Van hulle is nou soos hulle vra my reguit en sê vir my wat moet ek nou met jou maak? Moet ek jou nou druk? Moet ek jou nou los? En dan is daar die ander tipes wat net die awkwardness nie weet wat om te doen nie. Nou daai's geniet ek die meeste want ek embrace daai awkwardness. Ek suig dit op en ek kyk hoe die mense reageer. En dan het jy nou die derde tipe mens wat net besluit het ek het jou gehoor en ek gee nie om nie en eintlik is dit net 'n uitdaging om steeds vir jou te druk en ek gaan jou sommer ekstra langer vashou ook. So en ek wil net sê ek waardeer julle ook. So ek geniet julle almal, so dit is my vreugde om in die gemeente te wees, maar dit is so snaaks as mense hier voor staan, goed wat jy sê wat mense onthou. Nou daar was nie noodwendig wat ek wou gehad het julle moes onthou nie. Daai was eintlik net 'n side track, maar wat ek wil hê ons moet onthou is dat die Here wil hê ons moet abide. En partykeer wanneer ons abide en wat 'n intieme woord is en ons by die Here kom en daar bly, is dit partykeer ongemaklik. Maar die Here wil hê ons moet daar bly. Ons moet draw near en abide. Nou vir ons om daai intieme verhouding met enigiemand te kan hê, die mense wat ek naby my toelaat en 'n snaaks wat my dogtertjie sien ek nou is nes ek, so nou lê ek by haar en sy hou my vas en ek sit my arms so om haar en sy het dadelik soos nee pappa. Dan sê ek, "Doet jy hou my vas?" Dan sê sy soos, "Ja, ek mag. Dis okay, maar jy moenie nou my vashou nie." Ek sê, "Okay." Ek verstaan dit want ek doen dieselfde. Dis okay as ek dit initieer, maar moenie jy dit doen nie. Maar hier is die ding van die Here, hy initieer dit alreeds. En hy wil hê ons moet dit terug doen, terug intiem wees met hom. Nou intiem is nie iets wat mens kan doen as jy nie ware intimiteit. Is nie iets wat mens kan doen as daar nie vertroue is en as jy nie 'n persoon ken nie. En dit is waarom die Here met my gepraat het, juis oor hierdie reeks, is om te sê ek wil hê jy moet met my intiem wees, maar ek wil ook hê jy moet my leer ken vir wie ek is. En dit is waar die I am, die 7 I am stellings waar Jesus sê ek is. Waar Jesus in sy eie woorde vir ons sê en met ons deel oor wie hy is, wat sy karakter is. Hy deel 7 metaforiese beelde en dinge, stellings wat hy met ons deel waar hy so duidelik is soos wat hy kan vir ons sê wie hy is, sodat ons hom kan leer ken vir daai karaktereienskappe wat ons in staat stel om hom te kan vertrou, sodat ons intiem met hom kan wees. Maak dit sin? So ons is nie heeltemal van die pad af nie, maar wat ek laasweek gesê, daar is eintlik 'n 8ste ene wat nie 'n stukkie na dit het nie, en dit is net die I am, wat ons in die Ou Testament lees. En ek gaan regtig nou nie daar ingaan nie, maar Jesus of God stel homself voor in die Ou Testament aan Moses en hy sê vir hom, ek is. Ek is presies wie ek is nie meer as dit nie, want daar is nie iets om meer te wees as dit nie. Ek is ook nie minder as dit nie, want ek kan nie minder wees nie. Ek is presies, exactly wie ek is gelyk aan, ek is. En daar is niemand soos God nie. God het nie 'n gelyke nie. Jy kan nie 'n equation maak en sê God is gelyk aan iets nie, want daar is nie iets nie. God is net presies wie hy sê hy is. En dit is hoe hy homself voorstel in die Ou Testament. En daar's 'n paar implikasies en ek gaan regtig nie vandag stil staan nie, maar ek wil dit net noem want
want hierdie is belangrik, want Jesus, elkeen van hierdie 7 stellinge wat Jesus sê, begin met ek is, wat eintlik in itself 'n stelling is. En dit stop nie daar nie, dan is daar nou goed wat daarna kom, maar dit is so belangrik om dit te besef, want die eerste ding wat Jesus, of wat God eintlik vir ons sê, deur te sê ek is dat hy sê ek bestaan, wat klink soos maar ons lewe in 'n wêreld waar almal nie noodwendig leef asof hulle glo God is 'n realiteit nie. As God sê ek is, dan beteken dit, hy is nie besig om ons te sê hy is nie. Hy sê vir ons exactly, hy is. Hy is. So hy bestaan. Hy was daar, hy is die begin, menende, my brein kan dit nie verstaan nie, voordat daar 'n begin was, daar was hy. So ons dink in ons kop, daar's ergens 'n begin, maar voor dit was God reeds daar. Hy is die begin. Hy verander nie. Ek en jy is, soos wat ek vandag nou Erik gebruik het, Erik is 'n resultaat van sy ouers, maar Erik is ook 'n resultaat van almal met wie hy gekies het om tyd te spandeer. En hy verander tot vandag toe nog, en hy gaan nog baie verander. Net soos ek en jy baie verander het. Maar God kan nie verander nie. Daar's niks eksterne goed op hierdie aarde wat 'n impak kan hê op God om hom te verander nie. Want hy is vandag dieselfde, hy's gister dieselfde, en hy's môre dieselfde. Wat ons so bring by die volgende stuk, wat sê hy is selfonderhoudend, menende hy het nie vir my en vir jou nodig nie. Christof het nou die dag so amazing daar gepraat om te sê, God is drie-enig, met ander woorde, hy is binne verhouding reeds. Hy het niks en niemand anders nodig nie. En Christof het gepraat, het gesê, dit het my so aangegryp, God het geskape vanuit verhouding. Hy het nie geskape vanuit 'n plek van alleen wees nie. Hy het geskape vanuit 'n plek van verhouding, het hy mense gemaak. En dan ook in Christof se boodskap, en ek gaan regtig nie alles herhaal wat hy alles gesê het nie, maar Christof het ook gepraat oor die rede hoekom Jesus na die kruis toe is, wat my so aangegryp het. Want my eerste instink sou ook wees om te sê, dis liefde, maar hy het gesê, God het dit gedoen, Jesus het dit gedoen, uit gehoorsaamheid aan sy Vader. Want alles wat Jesus gedoen het, het hy gedoen op grond van gehoorsaamheid aan sy Vader. Wat ons bring by die laaste punt van, as God is wie hy sê hy is, dan het hy vir sy seun gestuur om in gehoorsaamheid na kruis toe te gaan, sodat hy mens geword het, lewe geword het, om naby ons te wees. And to draw us closer to him. Hy het tot ons genader deur sy seun Jesus. En dan lees ons in Johannes 8, waar Jesus op verskillende plekke en op een plek so duidelik sê, en die Jode het hulle self doodgeskrik en gesê, dis blasphemy, want hulle het dadelik geweet wat hy sê, waar Jesus nie iets na dit sê, hy sê net, ek is. Menende hy is besig om te sê, ek is. I am the great I am. En soos ons nou vandag gaan begin, ons gaan vandag kyk na die eerste een, en die eerste een wat ons gaan sien is in Johannes 6, as jy wil blaai sien toe, kyk ons na die eerste I am, wat nou nie net meer I am is nie, daar is 'n stuk na dit, en dit is I am, ek is die brood van die lewe. I am the bread of life. En ons lees dit in Johannes 6, en my liefste bruid kan vorentoe kom. Ek het vir haar gevra om te lees, en ons gaan die hele hoofstuk 6 lees. En die rede daarvoor is tweeledig. Ek wil eers met die hele storie in sy totaliteit hoor. Nou jy gaan jouself nou weer besimpeld skrik as jy sien, daar's, ek dink is 71 of 72 versies. So dis 'n geweldige stuk skrif. Maar weet jy nie, my gebed vir vandag is, want hierdie is 'n groot stuk van die preek, so my vrou preek eintlik vanoggend. Nee, jy moet net die woord lees, dis hoekom ek ook minder moet sê, sodat ons net by die woord kan uitkom. Want julle, die woord dra krag. En ek gaan 'n klomp goed sê nadat ons die woord gelees het, maar die woord dra krag. Glo jy dit? Die woord dra krag. En my gebed is, en ek is een van daai mense wat so maklik my aandag verloor en wonder wat gaan ek eet, en wonder oor hierdie en wonder oor daai, maar ek wil vir jou vra, en ek gaan nou dit bid ook, soos dat ons hierdie groot stuk skrif lees, dat dit deur jou sal spoel, dat die Heilige Gees self in jou sal werk. Hierdie is sy woord, hierdie is nie my woord nie. Dat die woord van die Here deur jou sal spoel, soos wat hierdie woord vanoggend gelees word, want dit dra krag. En dit gaan 'n goeie stuk van 10 minute neem, ek wil jou voorberei, dat jy nie wonder nie. Ons gaan 'n stuk van 10 minute net luister, na my vrou se mooi stem, maar selfs mooier is dit, die ware, lewende woord van God.
En hierdie stuk om ons opdeel, ek wil dit net vinnig noem, en die eerste een wat dat jy net jouself kan voorberei, die eerste een begin met die Jesus wat die skade voed, wat Marius 2 keer oor gepreek het, die vermeerdering van die 5 broodjies en die 2 vissies, ons 5000 mense, Jesus gee vir hulle kos, ek gaan nou nie alles sê nie, want ons gaan dit lees. Vers 15 sluit af, maar ek wil nie ons moet dit mis nie, vers 15 sluit af, en dit is my interessant, na die wonderwerk, hoor Jesus hoe die mense planne maak, hoor dit, en dan gaan sonder homself af. En dan gaan dit oor in vers 16 tot 21, waar Jesus loop op die water, wat eintlik klink soos 'n random ding in die middel van hierdie storie, want dit begin met broodjies, dan is waar Jesus loop op die water, en dan is ons weer terug by Jesus wat eintlik lering gee, wat die volgende stuk is. Ek is die brood van die lewe, waar Jesus eintlik verduidelik, wat is die teken, wat eintlik gebeur het, met die uitdeel van die brood. Dan sluit dit af met twyfel, onder die volgelinge van Jesus. So, kom ons lees. Goeiemôre. Johannes 6 vers 1. Hierna het Jesus na die oorkant van die see van Galilea, oftewel Tiberias, vertrek. 'n Groot skare het agter hom aan. Boos, ek wil eers bid. Ek het vergeet, ek het gesê ek gaan. Ja, Here, ek wil nie interrupt nie, Here, maar Here, dankie vir u woord. En Here, ek kom bid dat u ons aandag nou sal rig op u woord. Here, soos wat hierdie woord lees, dat dit sal spoel deur ons liggame. Here, soos wat ons vandag ook lees, Here, u is die lewende brood. U is die brood wat lewe gee. Kom bid ek soos wat ons u woord hoor, Here, dat u sal kom lewe gee in ons harte. Here, dat dit nie net los woordjies sal wees wat oor ons in ons ore ingaan, Here, maar dat u woord sal krag dra in Jesus naam. Hierna het Jesus na die oorkant van die see van Galilea, oftewel Tiberias, vertrek. 'n Groot skare het agter hom aangekom, omdat hulle die tekens gesien het wat hy vir die siekes verrig het. Jesus het toe teen die berg opgegaan en daar met sy disippels gaan sit. Dit was kort voor die Joodse fees van die Pasga. Toe Jesus opkyk en sien dat daar 'n groot skare na hom op pad is, sê hy vir Filippus: "Waar sal ons brood te koop kry om hierdie mense te laat eet?" Hy het dit egter net gesê om hom te toets. Self het hy immers reeds geweet wat hy wou doen. Filippus het hom geantwoord: 200 denarius se brood is nie genoeg om vir elkeen 'n stukkie te laat kry nie. Een van sy disippels, Andreas, die broer van Simon Petrus, sê vir hom: "Hier is 'n seun wat 5 garsbrode en 2 visse het. Maar wat is dit vir so baie mense?" Jesus het gesê: "Laat die mense sit." Daar was baie gras op die plek. Toe het die mans gaan sit, hulle was ongeveer 5000 in getal. Toe het Jesus die brode geneem en nadat hy die seëngebed uitgespreek het, het hy dit laat uitdeel aan die wat daar gesit het, en ook van die visse laat uitdeel, soveel as hulle wou hê. En toe almal versadig was, sê hy vir sy disippels: "Maak die brokstukke bymekaar wat oorgebly het, sodat niks vermors word nie." Hulle het dit toe bymekaar gemaak en 12 mandjies volgemaak met die brokstukke wat van die 5 garsbrode oorgebly het, nadat hulle klaar geëet het. Toe die mense die teken sien wat Jesus gedoen het, het hulle gesê: "Hy is waarlik die profeet wat na die wêreld sou kom." Toe Jesus besef dat hulle op die punt staan om hom met geweld te kom gryp met die doel om hom koning te maak, het hy weer teen die berg opgegaan, net hy alleen. Toe dit aand geword het, het sy disippels na die see afgegaan en nadat hulle in die boot geklim het, het hulle na Kapernaum aan die oorkant van die see gevaar. Dit was reeds donker, maar Jesus het nog steeds nie by hulle uitgekom nie. En die see het onstuimig geword, omdat 'n sterk wind gewaai het. Toe wat hulle so wat 25 tot 30 stadion ver geroei het, sien hulle Jesus op die see loop en tot naby die boot kom, en hulle het bang geword. Maar hy sê vir hulle: "Dit is ek, moenie langer bang wees nie." Toe wou hulle hom in die boot saamneem, maar skielik was die boot aan land by die plek waarheen hulle besig was om te vaar. Die volgende dag het die skare wat oor kan die see bly staan het, agtergekom dat daar, behalwe die een,
geen ander skuit was nie, en dat Jesus nie saam met sy disippels in die boot gegaan het nie, maar dat sy disippels alleen weggevaar het. Daar het egter vanaf Tiberias bote aangekom naby die plek waar hulle die brood geëet het, nadat die Here die seëngebed uitgespreek het. Toe die skare sien dat Jesus nie daar is nie, en ook nie sy disippels nie, het hulle self in die skuite geklim en na Kapernaum gevaar op soek na Jesus. Toe hulle hom aan die oorkant van die see aantref, het hulle vir hom gevra, Rabbi, wanneer het u hier aangekom? Jesus het hulle geantwoord, Amen, amen, ek sê vir julle, julle soek my, nie omdat julle tekens gesien het nie, maar omdat julle van die brode geëet en versadig geword het. Julle moet nie werk vir die voedsel wat vergaan nie, maar vir die voedsel wat hou tot in die ewige lewe. Dit sal die Seun van die mens vir julle gee, want op hom het God die Vader sy siel geplaas. Hulle het hom gevra, wat moet ons doen, sodat ons die werke kan verrig wat God wil hê? En Jesus het hulle geantwoord, dit is die werk van God, dat julle glo in die een wat hy gestuur het. Hulle sê toe vir hom, watter teken sal u doen, sodat ons kan sien en u glo? Wat gaan u doen? Ons vaders het die manna in die woestyn geëet, soos daar geskryf staan. Hy het aan hulle brood uit die hemel gegee om te eet. Jesus sê toe vir hulle, Amen, amen, ek sê vir julle, dit is nie Moses wat vir julle die brood uit die hemel gegee het nie. Nee, my Vader gee vir julle die ware brood uit die hemel. Want die brood van God is hy wat uit die hemel neerdal en aan die wêreld lewe gee. Hulle sê toe vir hom, Here, gee ons altyd hierdie brood. Jesus het vir hulle gesê, ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom, sal nooit honger word nie, en wie in my glo, sal nooit weer dors word nie. Maar ek het vir julle gesê, julle het my gesien, en tog glo julle nie. Elkeen wat die Vader vir my gee, sal na my kom, en ek sal die een wat na my kom, nooit verstoot nie, want ek het uit die hemel neergedaal, nie om my wil uit te voer nie, maar die wil van hom wat my gestuur het. En dit is die wil van hom wat my gestuur het, dat ek van almal wat hy my gegee het, nie 'n enkele een verlore sal laat gaan nie, maar hulle op die laaste dag sal opwek. Want dit is die wil van my Vader, dat elkeen wat die Seun sien en in hom glo die ewige lewe sal hê, en ek sal elkeen van hulle op die laaste dag laat opstaan. Toe het die Jode oor hom gemor, omdat hy gesê het, ek is die brood wat uit die hemel neergedaal het. En hulle het gesê, is hy nie Jesus, die seun van Josef, wie se vader en moeder ons ken nie? Hoe kan hy nou sê, ek het uit die hemel neergedaal? Jesus het hulle geantwoord, hou op om onder mekaar te mor. Niemand kan na my kom, as die Vader, wat my gestuur het, hom nie na my toe trek nie, en ek sal hom op die laaste dag laat opstaan. In die profete staan daar geskryf, en hulle sal almal deur God onderrig word. Elkeen wat na die Vader geluister en van hom geleer het, kom na my toe. Nie dat iemand die Vader gesien het nie, net die een wat van God afkom, hy het die Vader gesien. Amen, amen. Ek sê vir julle, hy wat glo, het die ewige lewe. Ek is die brood van die lewe. Julle vaders het in die woestyn die manna geëet en nogtans gesterf. Maar die brood wat uit die hemel neerdal, sodat iemand daarvan kan eet en nie sterf nie, is dit. Ek is die lewende brood wat uit die hemel neergedaal het. As iemand van hierdie brood eet, sal hy vir ewig leef. En die brood wat ek sal gee, is my liggaam wat ek gee vir die lewe van die wêreld. Die Jode het toe onder mekaar gestry en gesê, hoe kan hy sy liggaam vir ons gee om te eet? Daarop sê Jesus vir hulle, Amen, amen, ek sê vir julle, as julle nie die liggaam van die Seun van die mens eet en sy bloed drink nie, het julle geen lewe in julle nie. Wie my liggaam eet en my bloed drink,
het die ewige lewe en ek sal hom op die laaste dag laat opstaan. Want my liggaam is ware voedsel en my bloed is ware drank. Wie my liggaam eet en my bloed drink, bly in my en ek in hom. Soos die lewende Vader my gestuur het en ek deur die Vader leef, so sal die een wat my eet ook deur my leef. Dit is die brood wat uit die hemel neergedaal het. Nie soos die manna wat die vaders geëet het en nogtans gesterf het nie. Wie hierdie brood eet, sal vir ewig leef. Dit het hy in 'n sinagoge gesê, terwyl hy in Kapernaum onderrig gegee het. Baie van sy disippels het, toe hulle dit hoor, gesê, hierdie woord is erg. Wie kan daarna luister? Maar Jesus, innerlik bewus daarvan, dat sy disippels hieroor mor, het vir hulle gesê, gee dit julle aanstoot? Wat dan as julle die seun van die mens sou sien opvaar, na waar hy voorheen was? Dit is die gees wat lewend maak. Die vlees is van geen nut nie. Die woorde wat ek tot julle gespreek het, is gees en is lewe. Maar daar is sommige van julle wat nie glo nie. Jesus het immers geweet van die begin af wie dit is wat nie glo nie en wie hom sou verraai. Verder het hy gesê, daarom het ek vir julle gesê, niemand kan na my toe kom as dit nie deur die Vader aan hom gegee is nie. Hieroor het baie van sy disippels teruggedraai en nie meer saam met hom rondgegaan nie. Daarop het Jesus vir die 12 gesê, julle wil tog seker nie ook weggaan nie? Simon Petrus het hom geantwoord, Here, na wie toe sal ons gaan? U het woorde van die ewige lewe. En ons glo en weet dat U die Heilige van God is. Jesus het hulle geantwoord, het ek nie julle 12 uitgekies nie? En tog is een van julle die duiwel. Hy het Judas, die seun van Simon Iskariot bedoel, want hy sou hom uitlewer, hy wat een van die 12 was. Amen. Amen. Hulle leer mense, jy moet nie so 'n groot stuk vat as jy wil preek nie. Maar hierdie is wat Jesus gesê het, so ek weet nie hoekom ons nie so groot stuk mag vat nie. En ek gaan dit eenvoudig hou, ek het net 4 goedjies wat ek wil deel. Hier is maklik 400 goed wat mense kan deel en ek is baie bewus van dit. Maar ek wil net die 4 gedeel wat die Here op my hart gelê het. Maar voordat ons daar kom, wil ek net iets uitwys wat net interessant is, van dit laat mens die grootheid van die God waarmee ons besig is, net besef. Want hy is die God van die Ou Testament, hy is ook die God van die Nuwe Testament. Hy is dieselfde gister en hy is dieselfde vandag en hy sal dieselfde wees tot in ewigheid. En soos wat ons lees, veral in hierdie stuk, maar eintlik in al die I am statements, die I am stellings wat Jesus maak, is daar parallelle tussen die Nuwe en die Ou Testament, en hierdie ene het seker die meeste. Jy kan letterlik amper met elke vers, of elke tweede vers, is daar parallel, en ek gaan jou nie vandag vir julle daarmee verveel, nie dat dit vervelig is nie, maar ek wil net vir julle 4 uitwys wat baie interessant is. Die eerste ene is, daar is 'n wonderwerk van voorsiening. In Johannes 6 lees ons van die vermeerdering van die brode, waar ons in Exodus sien, ek dink dit is 16, ja, Exodus 16 wat ons sien, waar Jesus vir die Israeliete in die middel van die woestyn met manna voorsien wat uit die hemel uitval, en dan is daar water. Ons sien die beeld van Jesus wat op die water loop, wat op die einde dan na die disippels toe gaan, en ons sien die beeld van God in Exodus, waar die Israeliete staan voor die Rooi See, en God die Rooi See oopmaak en hulle op droë grond deurloop. En dan sien ons brood uit die hemel, in Exodus 16 vers 4 wat praat van manna word die brood wat uit die hemel kom genoem. En ons sien dieselfde in Johannes 6 waar Jesus verklaar en homself verklaar as die brood van die hemel, die brood wat uit die hemel kom, die brood van die lewe. En dan hierdie woord wat ek so baie like, wat ek as Suid-Afrikaner of Afrikaner nooit gebruik nie, maar hier is hy, mor, die gemor van die mense. Ons sien hoe die skare kla oor Jesus se lering en sê, ontevrede is, van hulle is offended, van hulle is hierdie, van hulle sê, hy pleeg blasfemie.
En die Israeliete wat in die woestyn was, het net so gemor het, net so gekla het, toe hulle nie kos gehad het, nie soveel so dat hulle gesê het, ons wil eerder teruggaan na die slawerny in Egipte. En ons nog baie, ons kan aangaan vir ewig, maar ek gaan julle nie vandag ophou nie. Maar julle, ons praat vandag oor ek is die lewende brood, en as Jesus dit sê, is daar net 4 aspekte waarna ek vandag wil kyk, soos ek sê, daar is maklik 400, en as mens hierdie stuk begin deurlees. Maar die eerste ene wat ons baie hard en baie duidelik moet hoor is, Jesus voorsien. Nou ek wil vir 'n oomblik net stil staan by een wat nie noodwendig inpas by Jesus is die lewende brood nie, maar ek wil stil staan want die Here het, terwyl ek hierdie deurgelees het, en ons vra ons vir die Here, praat met my terwyl ons die skrif lees, het die Here so 'n spotlight op hierdie geskyn, en ek en Marius praat so baie keer terwyl ons preek en voorberei, skyn die Here net so 'n lig op 'n ding. Nou daar was al vandag het Marius gebid en Elna wat gedeel het oor mense in die modder wat stak is, wat vassit. En ek wil net 'n stukkie Jesus voorsien. Nou Jesus in hierdie konteks praat eintlik oor 'n baie spesifieke ding wat hy voorsien. Want hy is die lewende brood, maar ek gaan nou daarby kom, en die eerste ding, daar's 2 goed wat Jesus voorsien. Jesus voorsien in daaglikse behoeftes, wat nie noodwendig die direkte konteks is van Jesus wat die lewende brood is nie, maar dit is absoluut die waarheid, want ons sien dit in hierdie konteks, in die begin van hierdie storie in Johannes 6, waar die mense sit, hulle het nie kos nie, en Jesus voorsien vir hulle kos. En dit is interessant wat hy het gesê, hy het geweet wat hy gaan doen, maar nog steeds vra hy vir die Israeliete, hy vra vir Filippus, maar hy weet wat hy gaan doen. Hy weet klaar wat hy gaan doen, want nie net weet hy wat hy gaan doen nie, hy weet ook wat hy nog verder gaan sê, want hierdie is vir 'n baie spesifieke doel gedoen, om homself te kan bekendstel as die brood wat ware lewe gee. So Jesus voorsien in daaglikse behoeftes, ons sien dit in die Ou Testament met die Israeliete, en ons sien dit hierso, en ek wil vir jou sê, Jesus voorsien in jou daaglikse behoeftes. Dit lyk nie altyd soos jy wil hê dit moet lyk nie. Ek seker hulle sou eerder steak wou gehad het met lekker chips. Maar hierdie brood as ons gaan kyk na in die Griekse, die woordjie wat gebruik is vir die brood is, ek dink die Afrikaans is garsbrood. It's barley bread wat die Engels van praat. Nou dit is die ryker mense het ander goed gebruik in hulle brood, hulle het nie hierdie gebruik nie. Hierdie was die goedkoper weergawe om brood te maak. So Jesus het voorsien, maar dit lyk nie noodwendig soos wat die mense wou gehê dit moet lyk nie. Maar Jesus voorsien. En baie keer maak ons die fout met hy wil hê, Jesus moet voorsien soos ek wil hê, hy moet voorsien. Maar dan kom ons by die opdrag wat die Here vir ons gee, wat sê, ek wil hê, you must draw near, and I want you to abide. Nou wat gebeur is, as ons by die Here kom, if we draw near, wat ons nou gaan sien, ook eintlik die werk van die Here is, want is hy wat ons eintlik na hom toe trek, en as ons begin abide, wat dan gebeur is, my begeertes, en jou begeertes begin verander. En op die ou end raak my begeertes, en my behoeftes, die Here se begeertes en behoeftes. En op die ou end word dit so getransformeer, dat die ultimate begeerte en behoefte van my hart, is net Jesus en niks meer nie. En dit is waar die Here wil hê ons moet uitkom, dat ons op die ou end op 'n punt is wat sê, weet jy, of ek brood het of nie, maak nie saak nie, want ek het die volheid van Jesus in my. Of ek 'n kar het of nie, maak nie saak nie, want ek het die volheid van Jesus in my. En as 'n mens begin baie, dan kom jou behoeftes in lyn met die Here se behoeftes. En jou begeertes kom in lyn met die Here se begeertes. En ek hardop myself na 8 weke vooruit, want dit of 7 weke of 6 weke, ek weet ook nie meer nie, ons sal sien. Maar wanneer mens kom by abide, daai stuk wat Jesus sê, I'm the true vine, dan sê hy, in daai stuk, jy sal vra wat jy wil hê. You can ask what you want and I will give it. En die rede kom Jesus met soveel confidence kan sê is, as mens kom uit 'n plek van abide, sal jou behoeftes en begeertes in lyn wees met wat hy in elk geval wil hê, jy moet vra. And then he will provide. Want as ons hartsbegeerte Jesus is, hy het reeds homself vir jou gegee. Is julle met my? Ons sien hoe Jesus voorsien in die storm. Weereens, die mense, as jy nou die evangelies lees, vertel hierdie storie almal bietjie vir anders. Gaan daai water in die verkeerde keel gaan af. Nou gaan julle maar moet luister so. Dit is 'n teken dat ek moet klaar kry. Hy het so gespat, hoe skiet daar druppel. My kinders nou sê, hairball. Ek gaan nou so klink, ek moet net harder praat. In geval, Jesus voorsien in die storm, hektiek. Hy bring vrede in chaos, en dit is die woord met Elna, wat Marius ook gebid het. Jy is baie keer stak in die modder, maar die Here
voorsien in die middel van storms. En die manier waarin so die Here voorsien is nie altyd soos ons wil hê nie. Partykeer maak Jesus nie die winde stil nie. Inteendeel raak dit partykeer erger. Maar die ding wat Jesus voorsien is homself. Ek weet nie in wat se storm jy sit nie. Ek weet nie in wat se modder jy vassit nie. Maar wat ek wel vir jou kan sê is, Jesus is naby. En as jy opkyk, sal jy hom sien. En Jesus wil hê ons moet hom uitnooi in hierdie situasies in. En weet jy wat sal Jesus dan voorsien? Sy vrede in absolute chaos. Want Jesus is vrede. He is the Prince of Peace. And if we invite him into our storms, he will provide the peace. Peace beteken nie die storm se op of die wind hou op nie. Beteken die boot kan nog steeds sink. Maar binne daai chaos het ek vrede, want Jesus is met my. Ek wil hierdie net uitpoint, want dit is net amazing. Vers 20 in die Engelse vertaling en eintlik in die Grieks ook. Jy sal mense besef dit net, sê die mense wat nou weet, maar hulle sê, but Jesus said to them, toe hulle nou bang was en check hierdie ou te sê vir hulle, it is I. Maar hy sê, it is I am. En ek wil vir jou sê, ek kan rustig wees van die I am, is by jou. Do not be afraid. Julle, maar daar is een ding wat Jesus gee, en ek wil eintlik by dit uitkom, maar die een ding wat Jesus gee, wat hy voorsien, en veral direk in hierdie konteks, soos ek mense dit een na die ander lees, is Jesus voorsien ewige lewe. En ons kom dan nou by hoe, ons almal weet hoe, en ek gaan dit nog steeds vir julle sê, maar die ding wat Jesus voorsien is die ewige lewe, die ultimate voorsiening van dit wat Jesus vir ons gee, is die ewigheid saam met hom. En dit klink dalk soos, maar as mens luister na die eindtye reeks waarmee Marius hopelik eendag dat hy gaan klaarmaak. Ek weet nie of mens ooit gaan klaarmaak nie, maar kom ons sê dan net aangaan. Dan is dit een van die kernwetes om te weet waar ek gaan eindig en saam met wie ek gaan wees. Dit is waar binne ons hoop lê. Dit is hoekom ons kan hoop hê in 'n storm. Want selfs al neem die storm my lewe, is dit nie die einde nie. Daar's 'n ewigheid. Dit is hoekom ons kan vrede hê in absolute chaos. Want ons weet waar ons op pad is. Jesus het die ultimate voorsiening gegee deur die werk van sy seun aan die kruis. Jesus sê vir hulle, ek is die brood wat die lewe gee. Wie na my toe kom, sal nooit weer honger word nie. En wie op my vertrou, sal nooit weer dors word nie. Vers 39, dit is die wil van hom wat my gestuur het, dat ek van die wat hy my gegee het, nie 'n enkele een verlore sal laat gaan nie, maar elkeen op die laaste dag sal laat opstaan. Vers 40, daai laaste stuk, ek sal hom op die laaste dag opwek, ewige lewe. Ek sal daardie persoon, vers 43b, op die laaste dag opwek. Derde keer wat Jesus dieselfde ding sê. Ek dink ons moet dit hoor. Hy sê hierdie amper net soveel soos wat hy sê, hy is die brood van die lewe. Sê hy, ek sal daardie persoon opwek. So daar's 'n direkte korrelasie, ek wat lewe is, die lewe wat ek gee, is die ewige lewe. Vers 47, ek verseker julle wie aanhou glo het reeds die ewige lewe. Ek is die brood wat lewe gee. Vers 50, sodat iemand daarvan kan eet en nie sterf nie. Sien julle die patroon? Ek is die brood wat lewe gee. As iemand van hierdie brood eet, sal hy vir altyd lewe. Kom julle agter hoe baie herhaal Jesus hom. Hierdie is 70 verse wat hy so baie net die ding herhaal, en nog steeds kom ons op die einde by 'n punt waar hulle net nie verstaan het nie. Wie hierdie brood eet, sal vir altyd lewe. Die tweede punt, daar was alles nog net een, die res is baie vinnig, so jy kan regtig rustig wees. Die tweede punt wat ook eintlik so vanselfsprekend is, soos wat al drie die van die ooriges ook maar is Jesus is die brood. Ons lees hoe hy in die eerste gedeelte van die storie brood voorsien. Ons sien in die Ou Testament hoe God brood voorsien. En dan is daar die vervulling van daai Ou Testament wat eintlik 'n vooruitspeling is. Dis wat die Ou Testament so cool maak, want baie van dit wat in die Ou Testament gebeur, is 'n vooruitsig en 'n weerspieëling van dit wat kom. En dit wat kom is Jesus wat sê, ek is die brood.
Ek gee nie net brood nie, sure, die Here gee ook, die Here voorsien, dis die eerste stukkie. Maar Jesus sê, meer as dit is ek. I am the treasure. I am the reward. Marius het laasweek gepreek en hy het gepraat oor die bron en in die naam van Jesus. En lewe vanuit die bron. In die naam van Jesus met ons posisie in die bron. Jesus is die bron. He is the ultimate source. Hy is die brood. En ons posisie moet in Jesus wees. Nou die vraag is, daar is een van twee goed wat met ons gebeur. Ons raak partykeer malnourished, wat beteken ons word nie gevoed deur die bron nie. Met ander woorde, ek is nie besig om myself te voed van die bron van hy wat brood is nie. Dan raak ons malnourished en is ons geestelik ondergevoed. En is ons geestelik malnourished. Ek weet nie wat die mooi Afrikaanse woord is nie. Tannie Esther. Tannie Esther het nie geluister nie. Net vir die notiele asseblief. Ek mag dit net met Tannie doen. Mal ondervoed, baie dankie. So, ons sit met 'n slegte realiteit dat ons sit met geweldig baie kinders van die Here wat ondervoed is want hulle is nie by die bron ingeplak nie. Maar ons het daar 'n prentjie gehad van ingeplak wees. En Marius het laasweek eintlik ook daarna verwys, ons sit met nog 'n probleem van mense wat so ingeplak is. Hulle sit week na week hier. Kom ons sê ons, ek sal myself deel maak van dit. Ons hoor die woord, ons hoor die lewende woord. Ons word gevoed met die woord, maar al wat gebeur is ons raak net vetter en vetter en vetter want daai woord moet verteer word deur gehoorsaamheid. Dit is net gehoorsaamheid wat 'n woord kan verteer. En as ons die woord hoor en daar is ons nie 'n gehoorsaamheid en deel van gehoorsaamheid is ook baie keer om dit weer met ander te deel, om die waarheid met ander te deel, dan sit ons net en ons raak geweldig ongesond met geweldige hartprobleme op die ou end. En ek bedoel dit dan nie fisies nie, as julle my nou nog volg. Is julle met my? Ons lees weer vers 15. Ek is die brood. Vers 35, ekskuus. Vers 48, ek gaan nou nie eens alles lees nie. Ek is die brood wat lewe gee. Vers 51, ek is die brood wat lewe gee. Vers 55, wat nie noodwendig daai ek is die brood sê nie, maar dit sê my liggaam is egte voedsel en my bloed is egte drank. Wie my liggaam eet en my bloed drink, beleef 'n innige verhouding met my en ek met hom. Abide, die Engels praat van die wat hierdie doen, wat my eet en wat my drink, they abide. En as ons besef, hierso het die mense verskriklik kwaad geraak, en dit is wat mense aan die einde van die skrifgedeelte sien, want hulle is soos, in die Joodse kultuur, jy kan nie bloed drink nie, want bloed is 'n simbool van lewe. It is sacred. En dit is eintlik die ironie, want hulle mis die hele punt om te besef, dit is Jesus se bloed wat sacred is. Bloed is 'n teken van versoening, Jesus bring ultimate voorsiening. En hulle mis dit heeltemal, en hulle raak kwaad. Hulle raak frustreerd. En ons lees klomp van hulle loop weg. Dis Jesus wat die ware versoening bewerk. Hy is die bron. Hy is. Vers 25 sê, en ek wil net, toe hulle hom oorkant die meer aantref, hierdie is nou net, hulle het gecheck, Jesus is nie daar nie, sy disippels is al lank terug, en toe klim hulle op die bootjies en hulle ry oor na Kapernaum, en toe hulle daar aankom, toe sê hulle, Rabbi, wanneer het u hier aangekom? En soos wat net Jesus kan, ek wil hierdie skill nog aanleer. Antwoord hy nie hulle vraag nie, maar antwoord presies wat hulle eintlik wil weet. Of eintlik wat hulle harskondisie is, hy openbaar hulle harskondisie. Hy sê, dudes, julle wil nie weet, wanneer ek hier aangekom het, julle wil net weet, wat kan ek vir julle gee, wat kan ek vir julle doen? En Jesus antwoord, hy sê, Jesus het hulle antwoord, ek verseker julle soek my op, nie omdat julle wondertekens gesien het nie, maar omdat julle van die brode geëet het en versadig geword het. En julle ons sit in 'n tyd, veral in die charismatiese kringe, waar ons so hyped up raak oor die idee van herlewing, dat ons herlewing meer wil sien as wat ons die Here wil sien. Ons raak so hyped up dat ons die gawes van die Gees en dat ons wil tale en ons wil hierdie en ons wil daai en ons wil profetiese woorde sê meer as wat ons die Here wil sien. En ons raak so hyped up dat ons op die ouend al hierdie dinge soek, dat ons op die ouend is net soos hierdie mense, ek soek net die brood. Gee my net die brood, ek worry nie oor die res nie. Die Here sê dit gaan nie oor wat ek vir jou kan doen nie. Dit gaan oor wie ek is en ek is die brood. En ek weet ons het dit al baie gesê, maar hierdie is een van die groot struikelblokke wat ons weerhou om te abide. En ek het hierdie voorbeeld al gebruik en dit is baie kras. Maar al wat ons op die ouend soek is net 'n one night stand. Ons soek 'n intimacy sonder relationship.
Ons soek net wat ons kan kry en dan wil ek weer loop. Is ons geestelik besig met one night stands? Dis 'n harde woord. Maar soek jy net wat jy kan kry of soek jy die persoon? Ons raak fixated op die produk en ons vergeet die persoon. Jesus sê, en hy haal eintlik Deuteronomium 8 aan, toe hy in die woestyn versoek is, hy sê, 'n mens het meer as brood nodig om van te lewe. Wat hy eintlik nodig het, ons is om te leef in elke woord uit God se mond. En om sy woord te hoor, moet jy by hom wees. By sy voete sit. En 'n baie. En hierdie een gaan ek nie baie tyd op spandeer nie, die derde punt, wat ons al baie oor gepraat het. So as Jesus vir ons gee, hy is die brood, en wat die brood vir ons gee, die manier wat hy voorsien het, wat hy voorsien is die ewige lewe, hoe kry ek dit? Ons lees hierso, julle moenie werk vir die kos wat vergaan nie, maar vir die blywende kos wat lei tot ewige lewe. En dan hierdie is vir my so aangrypend, toe Jesus dit so reg het sê, dit sal ek, die seun van die mens, aan julle voorsien. Ons moenie ons eie brood probeer maak en voorsien nie. Die Here sê, ek voorsien die brood. Soos Efesiërs sê, by grace. Want God die Vader het my daartoe bestem. Hy het toe vir hulle gesê, hulle toe vir hom gesê, wat moet ons doen om God se wil uit te voer? En Jesus het hulle geantwoord, dit is God se opdrag aan julle, glo in hom, wat die Vader gestuur het. Met ander woorde, glo in my. By faith. Saved by grace. Through faith. Dit is so eenvoudig soos dit. Here, hoe kry ons die brood? Hoe eet ek van u? Saved by grace. Through faith. My gebed, ons het dit vanoggend gebid en dit was 'n bietjie van 'n ander konteks, ek het dit dadelik gaan staan en neerskryf. Want ek weet hier soos 'n stuk oor geloof en daar was 'n gebed van Here, gee ons die geloof van 'n atoombom. 'n Atoombom geloof, as ek nou die woorde reg onthou, iets in daai lyn. Wat in 'n ander konteks was, maar dit het my dadelik aangegryp en gesê, Here, increase our faith. Increase our faith. And our faith increase with knowledge of who he is. And our faith will increase as we keep on being intimate with him. En die eerste ding wat hulle dan dadelik weer soek is, Here, wat se wonderteken gaan U doen? Dadelik weer terug in hulle selfish goed, wat kan ek hier uitkry? Toe die missiepunt. Ek wil aangaan, vers 35. Het ek al oor gepraat, maar ek wil hê ons moet hierdie oplet. Weer eens in die Grieks is hier so 'n present continuous tense, met ander woorde, dit is nou en dit hou aan. Met twee insidente. Ek is die brood wat lewe gee. En dan hierso, wie na my toe kom. En daar is, wie na my toe kom en aanhou na my toe kom. So dit is 'n present en continuous. Sal nooit weer honger word nie. En wie op my vertrou, die Engels praat van believe. Those who believe. Die wat in my glo. En aanhou in my glo. Sal nooit weer dors kry nie. Ons lees in vers 40 net van geval jy gewonder het oor die Here wat die mense nader trek. Dit is nie ons werk daai nie. Dis die Here wat mens nader trek. Met ander woorde, kom ons na die Here toe. Die Here trek ons. Dit is die wil van God dat elkeen wat die Seun sien en in hom glo, die ewige lewe sal hê. Ek sal hom op die laaste dag opwek. Hierdie ding is egter neergeskryf sodat julle kan glo dat Jesus die Christus is, die Seun. Daai is nie wat ek wou sê nie, maar in elk geval. Ek het nou dan verby dit gehardloop. Maar in die laaste stuk skryf Jesus ook, hy sê, niemand kan na my toe kom behalwe as deur my Vader wat na hulle toe trek nie. Ek dink is vers 67 toe ons nou gelees het, daarin ook, maar ons 'n ander ene ook. In elk geval, ek gaan dit nou nie soek nie, want ek wil klaarmaak. Dit is die wil van my Vader, dat elkeen wat die Seun sien en in hom glo, die ewige lewe besit. Hoe eet ons die brood? Deur geloof. Sodat julle kan glo dat Jesus die Christus is, die Seun van God, en dat julle deur te glo die lewe in sy naam kan hê. Hierdie is Johannes 20 vers 31, wat die hele doel is, hoekom die boek van Johannes geskryf is, sodat ons kan glo en die ewige lewe kan hê. Julle, ek sluit af, ek's regtig klaar. Die laaste punt wat die Here vir my so duidelik uitgewys het, is, are you staying
or are you going? Ry jy of bly jy? En hier is 'n geweldige vraag. Want as ons gaan kyk na die realiteit, hierdie is die realiteit. Toe baie van Jesus se disippels dit hoor, en hierdie is wat hy nou net alles gesê het, met onder andere die lering van julle moet my vlees eet, julle moet my bloed drink. Toe baie van Jesus se disippels, en hierdie is nie net die 12 nie, hierdie is die groter groep van mense wat Jesus gevolg het. En ons weet dit, want later praat hy spesifiek met die 12. Toe baie van Jesus se disippels dit hoor, het hy gesê, hierdie boodskap is te kras, wie kan daarna luister? En dan 'n paar verse later, hieroor het baie van Jesus se disippels teruggegaan na hulle vroeëre lewe en nie meer saam met hom die pad geloop nie. Die vraag is eenvoudig, ons hoor gereeld boodskappe. Die Here praat met ons, die Here gee vir ons opdragte. Die Here praat met jou, hopelik spandeer jy tyd met hom en praat die Here met jou. Die vraag is eenvoudig, luister jy? Of is jou reaksie, sorry, I'm out? Die realiteit is, ons dra die konsekwensies van ons besluite. Jesus kyk na sy 12 en dit is my gebed vir jou, is dat ons op hierdie punt kan kom. Toe sê Jesus vir die 12, wil julle nie ook weggaan nie? En Simon Petrus het hom geantwoord, Here, na wie toe sal ons gaan? En dan hierdie woorde. U die woorde wat lewe gee. Ons is daarvan oortuig en weet dat U die Heilige van God is. Is hierdie die woorde van jou hart? Kan jy vir Jesus in sy oë kyk en sê, U die woorde wat ewige lewe gee. Ons is daarvan oortuig en weet dat U die Heilige van God is. Die waarheid is, many followed Jesus for provision, healing and comfort. Few stayed when He called them to abide. Christof het gepraat oor dit. Ons moet weeg. Die Here is 'n opdrag te koste. Is jy bereid om maar 4 oor te steek, ook Christof se boodskap? Is jy bereid om daai koste op te weeg en te sê, Here, ek het nêrens anders om te gaan nie. Ek weet U woorde is die ewige lewe. Ek weet U is die lewe. En ek weet U is wie U sê U is en die Heilige van God. Are you staying or are you going? Kies is in jou hande. Ons gaan afsluit met nagmaal. En terwyl ons dan nou gehoorship het ek nou op 'n spesifieke manier wat ek dit nou wil doen. So kan ek gevra die mense wat gaan help met die nagmaal om vorentoe te kom. Hoeveel is ons? 1, 2, 3, 1, 2, nee, jy tel nie, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kan ek nog 3 mense kry asseblief? Ons moet 9 wees. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Nog 1 Jacques tel nie. Dankie. So julle elkeen gou 'n broodjie dingetjie en 'n koeldraad dingetjie vat en aan die voor staan en uitsprei asseblief. Die Here sê ons, die wat na my toe kom, die wat my vertrou. Die wat na my toe kom, die wat op my vertrou. En ek wil hê is eintlik net as 'n aksie. En dit klink nou vreeslik groot as my sê 'n profetiese aksie, maar ook net as 'n teken van, en jy moet dit nie ligtelik doen nie. As hierdie die woorde van jou hart is, U hierdie woorde wat lewe gee. Ons het staan van oortuig en weet dat U die Heilige van God is. As 'n teken en eintlik net as 'n woord om te sê, Here, ek wil na U toe kom. Wil ek jou vra om op te staan en te kom. En dan kan jy dit neem, gaan sit en op jou eie tyd dit gebruik. En daai is die teken van, Here, ek kom na U toe en dan kies ek om te bly. Maak dit sin? En as almal gekom het, wil ek vra dat julle mekaar sal bedien. Ek gaan vir hulle vra om 'n lied te sing, ek weet nie wat nie. Dit maak nie saak wat dit is nie. Maar julle, hierdie is die woord uit die liggaam. 'n simbool van die liggaam.
Ons glo nie hierdie is die liggaam wat regtig hierso die liggaam is nie. En ons glo nie dat as mens hierdie gebruik word ek gered omdat ek hierdie gebruik nie, want hoor my mooi, dis die persoon van Jesus wat red. Maar wat ek wel glo, daar is krag in sy woord. En hierdie is 'n teken en 'n simbool van dit wat Jesus gedoen het. En Paulus sê, we must do this in remembrance. We must do this in remembrance that he is the bread of life. En dit is net deur hom wat ek lewe het. Dit klink sacrilegious om te sê, maar dit is deur sy bloed, want hy is die God wat waarlik versoening kan gee, dat ons versoening het. Daarom drink ons, daarom eet ons, sodat daar ware versoening kan wees. Ons eet die liggaam sodat ons kan een word, is 'n teken, 'n simbool dat ons word een met Jesus. Here, dankie vir u liggaam, dankie vir u bloed. Here, dankie dat u ons trek na u toe. En Here, soos wat ons nou opstaan en julle kan kom, die van julle wat die boldness het om dit te doen, en ek wil vir jou sê, jy moet die boldness hê om dit te doen, maar net as dit opreg in jou hart is. Here, ons wil dit doen as 'n teken dat ons sê, Here, ek wil na u toe kom. Ek wil opstaan en na u toe kom. I want to draw near to you, Lord. And I want to abide in you. Here, dankie dat ons die week kan ingaan. Hier met 'n vaste wete dat ons ewigheid word bepaal in u lewe. Here, maar dit ons daar perspektief sal gee wat al ons uitdagings, Here, ons ewigheid is vas. Ons daarom is confidence in alles op die aarde kan leef in een van tyd. Kom bekragtig op ons Heilige Gees. Dat ons eie kan opsit. Here, dankie vir die lewe wat u gee. Vir die oorvloed van lewe wat u gee. Here, dankie dat u verstaan. Ek sal herinner daaraan by die 12 maatjies. As jy die wil van die Here stap, nou sien die 12 ongeluk, jy was 12 disippels. Was 'n maatjie vir elke disipel. As jy die wil van die Here stap, voorsien die Here vir jou met 'n maatjie van dit wat nodig is om sy wil uit te voer. Hierin dit lyk nie soos ons altyd wil hê, maar die Here voorsien 'n maatjie wanneer jy uitstap. Saam met sy. Here, mag ons hierdie week ingaan met maatjies wat oorloop van u, sodat ons kan uitdeel oorvloeg. Here, mag ons hierdie week ingaan met die volheid van u krag, met die wete van u genade, met die teenwoordigheid van u Heilige Gees. Jesus. Van julle wat op blyk, dat ek hier bly, as hulle kan. As kom jy druk en kom jy druk, kom ek nog net aangaan, as jy net kom wees. Mag Here julle seën en genade wees. Hy is die ware, ewige lewe.